Waarop is jy gefokus? As jy soos ek is, sal jy dalk 'n bietjie na binne toe keer en sal jy jou maatband uithaal en jouself meet en jouself dikwels tekort laat skiet. Baie keer fokus ons net op ons eie tekortkominge, op daardie plekke waar ons nie vir onsself genoeg is nie. En baie keer projekteer ons daardie emosies op die Here en dan dink ons dat ons vir die Here nie genoeg is nie. Nou ietsie hiervan word sigbaar in Nikodemus se verhaal. In Johannes 3 ontmoet ons vir Nikodemus. Nikodemus kom in die nag na Jesus toe, want hy was 'n lid van die Sanhedrin gewees. En hy was bang dat sy kollegas van sy fascinasie met Jesus van Nasaret sal uitvind. En Nikodemus kom dan na Jesus toe en hy sê vir Jesus dat hy en ander soos hy raak gesien het wat Jesus doen en dat die dinge wat Jesus doen en die dinge wat Jesus sê nie sommer net uit 'n mensheid kan kom nie, maar dat dit van die Here af, van bo af gestuur moes geword het. En dan antwoord Jesus sommer dadelik en hy sê, as jy nie van bo af gebore word nie, soos wat dit in die 2020 vertaling staan, dan sal jy nie die koninkryk van God sien nie. En dadelik vat Nikodemus hierdie woorde van Jesus baie letterlik op. Hy wonder by homself en hy vra dit ook sommer vir Jesus, maar hoe kan ek wat Nikodemus is terugklim in my moeder se skoot en weer gebore word? Dit maak mos nie sin nie. Ons as moderne mense, moderne gelowiges sal baie keer na hierdie aanhaling van Jesus luister en sê, maar dit gaan oor ons wat ons harte vir Christus moet gee en dan sal ons deel hê aan die koninkryk van God, dan sal ons deel hê aan die ewige lewe. Maar is dit werklik wat in hierdie gedeelte plaasvind? 'N bietjie later, dan herinner Jesus vir Nikodemus aan 'n verhaal wat in Nimri plaasgevind het. Die kinders van Israel was vir die soveelste keer ongehoorsaam gewees en die Here stuur giftige slange tussen die kinders van Israel in en sommige van die kinders van Israel word doodgebyt deur hierdie slange. Hulle gaan dood van die gif. Maar later dan sê Jesus of sê God vir Moses dat hy 'n slang bo op 'n paal moet sit en dat elkeen wat deur een van hierdie giftige slange gepik is en na hierdie slang kyk bo op die paal, hulle sal weer bly lewe. En so pas Jesus dan nou hierdie hele verhaal toe op dit wat hy eintlik vir Nikodemus probeer sê. Hy sê, net soos wat Moses die slang op die paal geplaas het, net so moet die seun van die mens verhoog word. Wat is Jesus eintlik besig om hier vir Nikodemus te sê? Ek dink nie Jesus probeer vir Nikodemus te sê dat hy weer in sy moederskoot moet klim en weer gebore moet word of dat hy eintlik as hy reg genoeg glo dan sal hy die ewige lewe beerwe nie. Ek dink nie dit is die fokus wat Jesus hier plaas nie. Ek dink Jesus probeer eintlik vir Nikodemus te vra, waarop is jy gefokus Nikodemus? Waarna kyk jy? Want net soos wat die ou Israeliete as hulle na die slang gekyk het bo op die paal, sou hulle ietsie van die Here se genade ervaar het. Net so ervaar ons die genade van Christus wanneer ons besef dat Christus die heeltyd voor ons oë staan. Ons hoef niks te doen om dit te verdien nie. Ons kan niks doen om daardie genade van Christus te verdien nie. Ons is geneig om onsself neerhalend te wees op onsself en onsself te pynig en te stenig as het waarom te sê maar ons skiet te kort en ons wens ons kan soveel meer wees vir die Here, maar dalk is die twee simbole, die slang op die paal aan die een kant en Christus wat aan 'n kruishout hang aan die ander kant, simbole van genade vir my en jou om te sê ek en jy kan nie God se liefde bewerkstellig nie, ek en jy kan nie God se liefde verdien nie. Ons kan net God se liefde aanvaar wat alreeds daar is en dankbare lewens gaan lewe as gevolg daarvan. Mag ek en jy ons fokus verander weg van ons eie tekortkominge af. Ja, dis goed om dit in ag te neem en daarin te werk. Maar mag ek en jy eerder fokus op die genade van Jesus Christus, want dit is uiteindelik vir my en jou genoeg. Hemelvader, baie dankie vir hierdie wonderlike dag wat U vir ons geskenk het. Dankie dat ons in U voetspore kan loop in hierdie lydenstyd. En Vader, dankie dat ons vandag opnuut bewus kon word van U genade. Vader, vir al daardie kere waar ons onsself meet en dink ons skiet ver te kort, dankie dat ons in U oë kinders is, geliefdes is van U. Ons loof en prys U naam daarvoor. Vader, help ons om met dankbaarheid te gaan lewe, omdat ons eerste in U liefde aangeneem is. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met my kom kuier het vandag. Ek en jy kuier verseker gou weer.